Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad Saterdag die 13de Augustus 2022. Ek hoop julle het regtig 'n wonderlike Saterdag vandag vriende. Kom ons maak sommer die oë toe en dan sê ons ook vir die Here dankie vir hierdie dag. Here, dankie vir 'n dag wat U vir ons gee waar ons net kan rustig wees, Here. Dankie vir nog 'n dag in ons lewe toegevoeg. Dankie Here dat ons hierdie dag kan benut vir dit wat ons nie in die week kon doen nie. Baie dankie daarvoor. Here, gee dit sommer ook vir ons as 'n wonderlike dag waar ons 'n bietjie by ons familie en by ons vriende kan wees, waar ons kan ontspan en ook vir U kan loof vir die feit dat ons hierdie dag kan geniet in 'n dag wat U vir ons gegee het. Dankie daarvoor, Vader. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ja, ons is nou hierso by 2 Korintiërs 9, ook 'n uitsonderlike gedeelte. Vriende, ek sê altyd vir julle, geld is gelyk aan geloof. Ek het dit al so baie in ons gemeente ook gesê, geld is gelyk aan geloof. Weet julle vriende, wanneer julle iets vir iemand gee, wanneer julle iets vir die kerk gee, sê byvoorbeeld, julle sê, hoor hierso, ek gee hierdie gedeelte sodat dit aangewend kan word vir mense wat swaar kry. Wanneer jy by daai persoon is, ek dink ek het gister met julle daar gepraat, wanneer ek by daai persoon sit, nee vriende, dan weet daai persoon nog nie dat die Here eintlik klaar voorsien het deur julle nie, nee. En dan wanneer daai persoon daar sit en baie keer in trane daar sit omdat hulle het nie geld om letterlik hierdie maand deur te kom nie, en ek kan vir hulle vra, maar het julle gebid daaroor? En hulle sê ja, hulle het. Ek sê vir hulle, maar God het klaar voorsien en ons kan hulle help daai maand. Weet julle vriende, en so dat daai mense dan op daai punt kom dat hulle God dank. En dis vir my so mooi in hierdie gedeelte wat ek hier gelees het, ne, waar Paulus het so duidelik uitstip. En ek wil dit gou vir julle lees. Ek gaan weer terugkom bietjie na die begin toe. Hy sê die volgende, het gaan nou hier oor dat hy met Korintiërs praat, liewe vriende. Ek kom sê, eintlik is dit oorbodig dat ek aan julle skrywe oor die hulpverlening aan die gelowiges in Judea. So hierdie ouens in Korintiërs skryf hy voor en hulle is klaar besig en dankoffer by mekaar gemaak om te stuur vir die gemeente in Judea wat baie swaar kry, nê. Nou kom sê hy die volgende. Ja, vriende, dit is eintlik so amazing hierso. Hy sê hulle moet die dankoffer wat julle vroeër beloof het vooraf in orde bring, dan sal dit daar gereed wees as 'n werklike offer van dankbaarheid en nie as iets wat afgeperst is nie. Nou praat hy die Macedoniërs het al klaar bygedra, liewe vriende, maar hy kom gebruik die Macedoniërs as 'n voorbeeld en sê, maar moenie dat julle skaam kry as julle nou daar kom om by julle die dankoffer te kom haal om vir Judea te gee dat julle nie gereed is nie. En dan sê hy hierdie stukkie, hy sê dit moet nooit gaan waaroor dat julle voel julle is afgeperst om geld te gee vir ander mense met wie dit sleg gaan nie, né? Paulus sê, moet nie dit, hy sê dit moet 'n werklike offer wees van dankbaarheid. Vriende, wanneer ek en jy uit dankbaarheid vir die Here gee, so dat ons ander mense kan help, dan moet dit nooit, Johan Goushart op 'n stadium sê, hy sê weer, die een ding wat die Here nou nie wil hê nie, is grudge money. Hy sê, die Here het dit nie nodig in sy lewe nie. Hy sê, hy kan regtig kos en geld en goed laat reën as hy dit wil. Hy sê, maar as jy iets gee, doen dit altyd uit dankbaarheid. En dan kom sê Paulus nou hier vir hulle, nie as iets wat afgeperst is nie. So Paulus kom skrywe hier aan Korinthe en sê, eindelijk dankie oor die feit dat julle hierdie dankoffer by mekaar gemaak het om te gaan gee vir hierdie mense in Judea. Nou sê hy aan, nou sê hy vers 6. Dink daaraan, hy praat met die Korintiërs, dink daaraan, wie karig saai sal karig oes, en wie volop saai sal volop oes. Elkeen moet gee soos hy hom of haar in sy hart voorgeneem het, nie met teenspissing of hy dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. Dit gaan daaroor dat hierdie geldjies wat ingesamel word gedeel gaan word daar in Judea onder mense wat swaar kry. En nou sê Paulus vir hulle, weet julle, moenie karig saai nie. Gee wat julle kan. Ne? En dan sê hy, elkeen moet gee soos wat hy hom of haar in sy hart voorgeneem het. Nie met teensin of hy dwang nie. Vriende, die een ding wat ons nooit moet doen, as ons vir die Here iets gee nie, of het ons tyd is, of het ons geld is, liewe vriende, of het is om betrokke te raak by mense,
Die Here soek nie dwang nie. Die Here soek nie 'n lang gesig nie. Die Here soek nie 'n suur gesig nie. Die Here sê ek het die blymoedige gewer lief. Wanneer jy jou tyd vir my gee, soek ek 'n blymoedigheid. Dit moet nie voel jy wil ag, Here, moet ek alweer tyd gee nie, né? Nee. Moet ek alweer 'n bydrae gee om mense te help nie. Vriende, los jy dit. Los dit. Die Here stel in so iets glad nie belang nie. Daarom sê Paulus, God het die blymoedige gewer het hy lief. Nou kom sê hy, en God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk, né? So Paulus sê, weet jy, julle moenie bekommerd wees dat julle ooit te veel sal gee nie. Die Here sal altyd vir julle sorg dat julle in oorvloed is, kom sê Paulus. Kom sê hy ook vir jou en vir my vandag, né? In elke sodat julle in elke goeie werk 'n bydrae kan lewer, daar waar die Here besig is om deur 'n kerk of deur 'n organisasie te werk, dat julle kan daar kan julle maar bydra, kom sê hy. Hy sê want dit is om by te dra tot elke goeie werk. Vriende, dan is die volgende gedeelte vir my eintlik ongelooflik. Hy kom sê hy, vers 11, hy, 2 Korintiërs 9 vers 11, hy maak julle altyd in alles ryk genoeg om by elke geleentheid vrygewig te wees. Nou hoor nou die volgende. Deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word. Vriende, ek wil net hier stilstaan, hy gaan nou weer. Vriende, dit is so belangrik. Deur die bemiddeling, Paulus hulle se bemiddeling, hoe dat Korintiërs geld gee om op die ou by Judea uit te kry, deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid, die feit dat julle harte oop is, tot gevolg dat God gedank word, want die bediening van hierdie hulp betoon voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee, vriende. Geld is gelyk aan, geloof is gelyk aan geld. Wanneer ons harte vir die Here oop is, vriende, en ons help ander mense, dan is daai mense, gaan dit vir hulle om dank oorvloedig dankbaar teenoor God te wees. Dit gaan nie meer oor Piet, Jan en Koosie. Dit gaan oor hulle het gebid en God het kom voorsien. Deur jou, deur my, deur Piet, Jan, Koos, wie ook al. Kom ons lees vir hierdie stukkie. Deur ons bemiddeling, partykeer is dit deur die kerk se bemiddeling, 'n bediening se bemiddeling, nê, wat ook al. Deur ons bemiddeling het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word. Want die bediening van hierdie hulp betoon, voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Vriende, as jy die koninkryk van God saai, dan word daai saai wat jy gee, word God voor gedank op jou, en te sê, Here, Here, dankie, dat jy in hierdie swaar kry tyd, vir my kom voorsien het. Vriende, jy saai nooit verniet nie. Dit maak ander mense so dankbaar teenoor God, en wanneer ek en jy, daarom is een van die gawes om te gee. Wanneer ek en jy gee, ons kan miskien nie op ander maniere goed doen, maar wanneer ek en jy gee, vriende, dan help dit ander mense om letterlik baie tot geloof in God te kom. Vriende, baie mense wat uit is op hulle voete, omdat die lewe hulle geslaan is, daai bydrae wat jy gee, jy kan dit aanwend in daai persoon se lewe, maak 'n enorme verskil en lei daartoe daai persoon God dank, né? Vers 13. Deur hierdie duidelike bewys van julle bereidheid om te dien, sal daar baie wees wat aan God eer toebring. Hulle sal hom prys oor julle gehoorsaamheid aan die evangelie van Christus, wat julle bely, en oor julle opregte mededeelsaamheid teenoor hulle en teenoor al die ander vriende. Dankie vir julle wat in ons gemeente deur jare heen altyd 'n oop hand het. Vriende, weet julle hoe bemagtig dit vir my as predikant in 'n gemeente om by mense betrokke te raak met wie dit regtig sleg gaan. En te weet dat hier is mense in hierdie gemeente wie se hande en harte oop was, en daai geld kon ek gebruik om aan ander mense se lewe 'n verskil te maak, om aan ander mense se lewe te maak, dat hulle nie die kerk of 'n individu dankie sê nie. Nee, vriende, hulle word nie gesien nie, dat hulle God gaan dankbaar wees teenoor God. Dankie vir julle ongelooflike gehoorsaamheid deur jare hier in ons gemeente. En mag die Here julle inderdaad, liewe vriende, uit julle sokkies uit
seën wat hy hierso sê, en God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Mag die Here julle seën waar julle harte en hande oop is, waar julle niks uit dwang is, julle doen dit met julle doen dit met omdat julle blymoedigheid in julle hart het. Baie dankie daarvoor. Kom ek sluit af weer met hierdie vers. Deur ons bemiddeling, deur julle bemiddeling, deur die kerk se bemiddeling, deur die bediening se bemiddeling, het julle vrygewigheid tot gevolg dat God gedank word. Want die bediening van hierdie hulpbetoon voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Here, dankie dat U mense se harte oopmaak. En Here, dat daai oopmaak, lei dit ander mense U eer en dank aan U bring. Here, ons eer U vir alles wat U vir ons gee. Ons eer U dat U altyd vir ons omgee en na ons omsien. Vriende, mag julle God se liefde beleef, mag julle Jesus se genade beleef, mag julle die Heilige Gees se teenwoordigheid beleef.